Ons lees in Hebreërs 4 vers 16: Laat ons dan met vrymoedigheid die troon van God nader, sodat ons barmhartigheid en genade kan vind in die oë van God, sodat ons op die regte tyd gehelp kan word. Nou in hierdie selfde gedeelte praat die Bybel van dat Jesus is ons hoëpriester en hy is die perfekte hoëpriester wat namens ons intree, ons wat behoefte het. Of dit nou vir vergifnis, genesing, herstel of voorsiening is, hy is die volmaakte hoëpriester. Hy is die tussenganger tussen ons en God die Vader, tussen mens en God, maar ook tussen God en die mens, om van God af, God se liefde, sy genade, sy Vaderhart, om vir ons te help, vir ons te voorsien, ons aan te raak, ons te herstel en te genees. Jesus is een wat kan saamvoel met ons, want hy het deur dieselfde swakheid en lyding gegaan as wat elkeen van ons moet gaan. Daarom het hy simpatie, empatie, liefde en genade en medelee met dit waardeur jy vandag gaan. So kom ons nader die troon van God. Vader, in die naam van Jesus spreek ek oor hierdie persoon vandag. Vergifnis, genesing, herstel, heelmaking en voorsiening in die naam van Jesus. Amen.